Goeienaand en baie welkom by hierdie uurlange weergawe van nuus in Afrikaans. Hier is ons hoofstories. Inwoners van Bloemfontein is gefrustreerd oor die rioolstortings in die stad. Gemeenskappe in die Madibeng, plaaslike munisipaliteit in Noordwes kla oor te min of selfs geen veilige drinkwater nie. En grootskaalse wanvoeding onder Suid-Afrikaanse kinders kry aandag. Die leier van die Demokratiese Alliansie, John Steenhuisen, sê hy is optimisties dat hy weer as leier uit die stryd gaan tree by die party se opkomende verkiesingskongres. Steenhuisen het in 'n eksklusiewe onderhoud met die SABC gesê hy glo hy is die regte persoon vir die pos. Die DA se tweedaagse federale kongres vind Saterdag en Sondag in Johannesburg plaas. Ek dink dit is baie belangrik, want die komende verkiesing is 'n baie belangrike een vir Suid-Afrika. En ek dink wat die DA nodig het, is 'n leier wat die ervaring het op alle vlakte van ons land, om leierskap te gee, om ons party se boodskap na elke hoek van Suid-Afrika te vat. Ek het alreeds gewys dat ek het daai leierskap, en ek het alreeds gewys hoe het die DA gered het. Mense vergeet baie vlug dat die DA in 2019 was in 'n baie erg toestand. Ons het teruggegaan in die verkiesing, ons leier het van die werk afgestap, en swak dinge oor die party gesê, en daar's min partye rondom die wêreld wat kan uit hierdie soort situasie uitkom. Ek het die DA opgebou saam met ons span, met die uitkomste dat ons is nou net 10% agter die ANC, en daar's geen praat van 'n na ANC toekoms vir die land sonder om oor die DA te praat. Steenhuisen sê hy het ook daarin geslaag om die DA op koers te hou nadat sy voorganger volgens hom die party in 'n warboel gelaat het. Ek dink dit is baie moeilik om hierdie koalisies met veel partye te regeer. En as jy kyk na die koalisies wat werk rondom die land, daar is minder partye daar binne, 3 of 4 of 2 partye. Waar jy die situasie het waar jy 10 partye, dit maak dit baie moeilik om dinge reg te kry. En as jy kyk na waar ons eie meerderheid het, in plekke, munisipaliteite soos Umgeni in KwaZulu-Natal, Midvaal in Gauteng en Kaapstad, jy kan sien die verskil waar ons in ons meerderheid, daar's meer stabiliteit en daar is beter regering. Maar ons kan nie ophou om te probeer om hierdie koalisies te laat werk, want ons moet wys vir die kiesers dat daar is 'n alternatief na die ANC se swak, korrupte regering in Suid-Afrika. Ek dink daar is 'n party van die koalisies probleme met persoonlikheid, met mense wat van die DA uitgekom het en het probleme met mense wat bly in die DA, maar ons moet die groot prent in die toekoms sien. Ons moet die ANC se meerderheid breek. As ons dit nie kan regkry, sal niks verander in Suid-Afrika. En dit is wat Steenhuisen te sê gehad het die voorgenome besoek van die Russiese president Vladimir Putin aan Suid-Afrika. Ek dink die toestand nou met hierdie warrant is maak dit baie moeilik om die president vir hom na Suid-Afrika te nooi. En ek dink die beste ding sal wees vir meneer Ramaphosa om te sê, miskien is dit 'n bietjie beter te wag tot hierdie uitgesorteer is voordat jy kom. Want as meneer Putin in Suid-Afrika kom, dan hy moet gearresteer word. Want Suid-Afrika is 'n lid van die ICC en ons is ook die Statute of Rome, ons het dit geteken en ons moet
seker maak dat ons die regte kant van die reg en die wet bly in Suid-Afrika. Ons het ook 'n grondwetlike werk om seker te maak dat ons hom arresteer. En ek dink dit sal baie gevaarlik vir Suid-Afrika wees met ander lande as ons doen alweer wat ons gedoen het toe meer Omar al-Bashir hier was, van ons vernote rondom die wêreld was baie kwaad daaroor en ons kan nie alweer dit sien waar Suid-Afrika breek sy eie wette en die eie kontrakte wat ons geteken het. Dit was die leier van die amptelike oppositie John Steenhuisen aan die voorrand van die party se verkiesingskongres die naweek. Toegang tot lopende water, soos vervat in die grondwet, is steeds iets waarsonder baie Suid-Afrikaners moet klaarkom. Sommige gemeenskappe in die Madibeng plaaslike munisipaliteit in Noordwes kla steeds oor te min of selfs geen veilige drinkwater nie. Maar die departement van water en sanitasie sê die Brits watersuiweringsaanleg word opgegradeer om die munisipaliteit te help om water aan voorsieners aan inwoners te voorsien. Amptenare sê die projek van meer as 150 miljoen rand is byna voltooi. Die waterprobleme in die gebied is wel bekend. So wat 10 jaar gelede is 4 mense in die Mototklong omgewing dood tydens 'n betoging oor die gebrek aan toegang tot skoon drinkwater. Funky Mashlangu, een van die inwoners wat destyds geskiet en gewond is, sê 'n dekade later het daar nog niks verander nie. Things are still the same. We're still struggling of getting water. We still have our water. If you got the water is smelly. The water damages our appliances, your geysers, your kettles, because there's a lot of mud that comes from the water. Die munisipaliteit ly maandeliks 'n verlies van 4,9 miljoen rand aan gekontrakteerde diensverskaffers vir waterverskaffing en vullisverwydering. We are a category B municipality, and at this level we should not be in a situation where we don't have vehicles of such a nature ourselves. So we need to purchase them, and they must be in the best use of our own people. Waterkapasiteit word nou verhoog met die opgraderingsprojek by die Brits watersuiweringsaanleg wat byna voltooi is. Dit het 155 miljoen rand beloop. En inwoners van Bloemfontein is uiters gefrustreerd met die rioolstortings in die stad en dit hou 'n gesondheidsgevaar in. Hulle sê dit stink onophoudelik en dat hulle vertroue in die Mangaung Metro verloor het nadat hulle die saak verskeie kere reeds aangemeld het. Die stank het ondraaglik geword vir die 69-jarige Matsidiso Selebano wat 'n riool-dam in haar erf het. Selebano het daarin geslaag om 'n tydelike sloot te skep om te verhoed dat die riool oor die hele erf versprei. Sy kan nie onthou wanneer laas sy gesond was nie en skryf haar aanhoudende hoes en griep toe aan die riool. Ek sukkel om saans te slaap as gevolg van my hoes. Hierdie griep word nie beter nie. Vir 6 maande het rioolstorting 'n obstruksie op hierdie besige pad veroorsaak. 'n Alternatiewe roete wat uit klippe bestaan is vir voetgangers geskep. Inwoners is gefrustreerd. Health-wise is expensive because it's in the house itself. Cholera, we are standing a chance of having a cholera. We don't sleep well at night because of the smell that comes in this house. Die Mangaung munisipaliteit erken dat rioolstortings 'n groot probleem in die stad is. Die metro funksioneer tans sonder administratiewe en politieke leierskap, soos 'n stadsbestuurder, spreker van die raad en permanente burgemeester. Inwoners sê hulle sal eers glo dat dinge gaan verander wanneer die munisipaliteit verantwoordelikheid neem. Vetsug onder jong kinders is besig om toe te neem in Suid-Afrika, maar in groot dele van die Oos-Kaap is die teenoorgestelde die geval. Wanvoeding is 'n wesenlike probleem en baie kinders hier is ondergewig. Die kwessies is bespreek tydens 'n kinderwanvoedingswerkswinkel wat deur die Nelson Mandela Universiteit in Gqeberha aangebied is. Wanvoeding onder kinders hou 'n ernstige gesondheidsrisiko in. Dit beïnvloed ook die ontwikkeling en maatskaplike welsyn van kinders en loop hand aan hand met armoede.
Presentations at a national level indicates that childhood obesity is an issue, but if you drill it down to Eastern Cape, we seem to have problems with undernutrition, and that is linked to poverty, it's linked to food insecurity, it's also linked to community involvement. Die werkloosheidskoers in die Oos-Kaap is 42,1%. 'n Voedsame dieet word 'n luukse wat al minder mense kan bekostig. Our province is very rural. Our youth come out of school and then they are unemployed most of the time. And also, because we are a rural province, we also talk to the issue of access. When we talk access to health facilities, a proper education. Maar die kwessie kry aandag. Programme is aan die gang om armoedevlakke te verlig, veral onder kinders. We also have an integrated program that is addressing maternal and child nutrition. That is done by both three departments, which is, we call it a mother and child development program, where we educate the mothers and also themselves in the communities. Nagenoeg 20% van huishoudings in die Oos-Kaap ervaar voedselonsekerheid. Die departement van onderwys in Gauteng sê hy werk daaraan om te verseker dat leerdlinge by die laerskool Sekampaneng in Hammanskraal terugkeer skool toe wanneer dit na die Paasnaweek heropen. Die skool is in die 1960s op 'n moeras gebou en leerdlinge het byna 3 weke se skoolopleiding misgeloop omdat die skool ontoeganklik was. Die departement van onderwys het beloof om intussen meer as 10 mobiele klaskamers toe te ken terwyl daarna 'n oplossing gesoek word. Ouers het diensverskaffers verhoed om hierdie klaskamer reg te maak omdat die struktuur oor die jare deur water beskadig is. This water here is very bad. Even if you can go there, it's very dirty and there is a lot of mosquitoes. To put our children into school is very risky. Die departement sê hy hanteer die situasie. We have lost 3 weeks of no schooling here, because of the SGB and some community members who felt that they need to shut down the school. So we want to call upon them to say, during this recess, we will make sure that at least all those mobile that are needed here, they are delivered. Die departement het ook 'n beroep op ouers gedoen om hulle kinders toe te laat om na die Paasvakansie terug te keer skool toe, aangesien maatreëls in plek sal wees om 'n gunstige leeromgewing te verseker. Kort na Menseregtedag sê die Afrikaanse massabeweging dat ongeregtighede steeds hoogtyd vier. Die burgerlike organisasie het by die konstitusionele hof in Johannesburg betoog en sê korrupsie, werkloosheid, finansiële uitsluiting en rasisme is steeds 'n plaag in die land. Die betoging volg na Menseregtedag wat volgens burgerlike organisasies 'n dag vol sinisme was, waar politici en vakbonde menseregte vergrype betreur het, maar min doen om aan die ewels in die land aandag te gee. We are here to say there should be no holy cows when we address the issue of constitution. Judges, politicians, everyone must be held accountable. Die groep het ook onder meer die kragkrisis, geslagsgebaseerde geweld, werkloosheid en swak dienslewering uitgelig. The real fault lies with the law, policy and the capacity of the state to actually fulfill the vision of the Constitution, to progressively realize the rights that are set out in the Bill of Rights. In order to assert and claim these rights, we need much greater levels of public awareness of what the Constitution says, what those rights are and how people can assert and claim them. Die groep sê hy sal voortgaan om diegene in gesagsposisies aanspreeklik te hou. Bly ingeskakel, ons is nou terug met die res van die bulletin. Welkom terug. Inwoners en saakondernemings in Durban het 'n nuwe inisiatief verwelkom wat daarop gemik is om ruimtes vir families te skep om die stad op 'n nuwe, veilige en opwindende manier te verken. Die eThekwini munisipaliteit het die program op die besige Florida Road geopen wat bekend staan as Open Streets Florida Road. Dit moedig die vrye beweging van voetgangers aan en skep ruimtes wat toeganklik en veilig is vir buitelugbyeenkomste. Florida Road het onlangs hoofopskrifte gehaal toe die bekende kletsrymer
Keenan aka Forbes daar dood is. Durban se Florida Road was 'n meernes van bedrywigheid. Families is uitgenooi om aan 'n reeks aktiwiteite vir alle ouderdomme deel te neem, terwyl ander by stalletjies saamgedrom het vol heerlike kos. Die Open Streets konsep is die eerste vir die stad. Inwoners en besighede het die program verwelkom. So important to have these kinds of platforms where you can just come in and showcase what you do and let people enjoy your product. And more so because when you don't have a store, these are the platforms that really work. It was very, very, very bad. But maybe with this event, things are going to come right. And I see a lot of police now are guiding us. But the event of these things like this is going to help us a lot. Because maybe customers are going to start coming. That's what we want in Florida. It was really fun. It was lovely to be part of it's an iconic street. And it has had negative press over the last few months. So it's great that Durban's taking back its power. Die stad het die pad vir voertuie afgesper om die vrye beweging van voetgangers moontlik te maak. Hulle sê mense van uiteenlopende agtergronde moet byeengebring word. Bringing up members of the communities, different walks of life, to be all together in an open space provides the safety that is often lacking. And we are hoping that in that way, not only here on Florida roads, but when we go out in the communities, you would appreciate that in some areas after dark, people are afraid to walk out in the streets. That is not right. That should be corrected and addressed. Manjati sê die program gaan na ander gebiede van Durban uitgebrei word. En nou na die buiteland, die Israelse minister van Justisie, Yariv Levin, sê hy steun eerste minister Benjamin Netanyahu se regbankhervormingsbesluit. Netanyahu, wat op aanklag van bedrog teregstaan, is skerp veroordeel vir sy pogings om die regbank te hervorm. Die Israelse leier, wat sedert die nasionale opstande uit die oog verdwyn het, sy verwagte televisie-uitsending om die vrede te herstel is ook afgestel. Hy het intussen sy stilte in 'n tweet wat vir eenheid vra gebreek. Israel is weer op die rand van 'n politieke ineenstorting. Duisende mense het die strate ingevaar om hulle ongelukkigheid met die beplande regbankhervormings hoorbaar te maak. Die afdanking van die minister van verdediging was olie op die vuur. Netanyahu se nasionalistiese godsdienstige koalisie is in 'n krisis met diep verdeeldheid oor die hervormings. יש לנו מדינה אחת ועלינו לעשות הכל. Ons is vasbeslote om op 'n verantwoordelike manier die demokratiese hervormings wat die behoorlike balans tussen die owerhede bring, reg te stel. איננו יכולים לאפשר We served 4 years in the army, 3 years. Everyone here served in the army and they are serving too. And we are going to protect the democracy. We are here for the democracy. Bibi is not here for the democracy. Thank you very much. We're here to protest. We feel that we have no other way. We have to speak. We have to show ourselves and say, this is it. Up here. This has to be stopped. This Prime Minister is not qualified anymore. We have no other choice but to fight. And that's what we need to do. 'n Sitting van die parlementêre hersieningspaneel wat die betwiste wetsontwerp moet goedkeur, het in chaos ontaard toe oppositieparlementslede op die tafels begin slaan het. Oppositiepartye sê die beplande wetgewing sal die regering onbeheerde magte in die aanstelling van regters gee. I think the coalition stands strong. The fact that people demanding to stop legislation because some groups do not accept the outcomes of the elections in Israel, I think it's the most undemocratic thing one can imagine. Netanyahu, wat deur aanklagte van korrupsie in die gesig gestaar word, het ontken dat sy plan die regbank kan afwater. Dit terwyl sy Amerikaanse en Duitse bondgenote hulle kommer oor die jongste verwikkelinge in Israel uitgespreek het.
'n Groep judokas van Kebega reik nou na die sterre nadat hulle goed gevaar het by die Afrikaanse nasionale judo-proewe in Pretoria. Die atlete hoop om in die voetspore van Michaela Witbooi te volg wat verlede jaar goud by die Statebondspele verower het. Die span het meer as 6 medaljes in verskillende afdele by die proewe verower. Die harde werk duur voort, ondanks die sukses wat hulle in Pretoria behaal het. Hulle doelwit is nou om vir die nasionale span gekies te word en internasionaal mee te ding. My future perspectives is to make it part of the SA team so I can go out of the country and fight against other people in other countries. It was my goal last year to win #1 in the national trials to qualify for the team. I've always wanted to make the country proud and just make myself proud also. Die atlete se afrigter is tevrede en sien uit na die toekoms. We came back with a lot of gold medals, meaning therefore that we've got a lot of opportunity of having them in the national team. Judo is sedert 1964 'n Olimpiese sport en om 'n goue medalje by die spele te wen, is die hoogtepunt van enige judoka se judo-loopbaan. En die eerste internasionale ouma sokkertoernooi het gister in Tsanin in Limpopo begin. 16 spanne van verskillende lande neem hieraan deel. Die gasheer van die toernooi gaan elke 2 jaar 'n ander land wees. Die begin van die sokkertoernooi is kleurryk gevier. Spanne van lande soos Frankryk, Mosambiek en Zimbabwe is onder die 16 wat deelneem. 7 spanne van Suid-Afrika is ingeskryf. Deelnemers is baie opgewonde om hulle fiksheid tentoon te stel. I find it a wonderful, fun way to stay fit because you forget you're exercising, you just have fun. And to me, this tournament is important because it brings together women who share our passion about football. I'm so happy that this has come to pass because I'm the founder of the Granny Soccer in Zambia. Toernooiwenners gaan met die trofee wegstap. I'm excited. I didn't expect this. And we have 16 teams. We expected 21. But Malawi, Togo, they didn't come because of money. This is the first tournament ever in the world. And I still need support. Vroue van 50 jaar en ouer kwalifiseer om deel te wees van die ouma span. Die toernooi loop Woensdag ten einde. In die nuus vanaand, meer as 100 eiendomme op die Kaapse vlakte geïdentifiseer wat gebruik word om dwelms te smokkel. Gesondheidswerkers sit hul voet neer en eis permanente indiensneming nadat hulle kontrakte verstryk. Goeienaand en welkom. Die polisie het nagenoeg 100 eiendomme wat vir dwelmsmokkelary gebruik word in 6 wyke in Kaapstad geïdentifiseer. Die minister van polisie, Bekkie Cele, het die inligting onthul na 'n parlementêre vraag oor die voorkoms van dwelmgebruik in die provinsie. Hoewel die eiendomme op die polisie se radar is, het Cele verseg om die presiese adresse te verskaf uit vrees vir weer wraakaanvalle. Cele sê van die 103 dwelmneste wat in die wyke geïdentifiseer is 93 in privaat besit. Hy sê om die presiese adresse bekend te maak, hou ernstige gevolge in. Cele is versigtig om die polisie regs aanspreeklik te maak of die inwoners aan boendelgeregtigheid uit te lewer. Die DA sê die statistieke is net die oortjies van die seekoei. My other concern is about the well-being of the neighbours and their families who are exposed to criminal elements which come with known drug houses as well as the extended community. But here's the thing. Private owners of these buildings and houses need to take responsibility and play their role. Private owners cannot sit idly by while their properties are a source of criminality. Abrams sê dwelmmisbruik is verantwoordelik vir die ongekende misdaadvlaag in die gebiede. As South Africans, I don't think we shock easily anymore when it comes to crime statistics. During my oversight visit to 4 police stations within my constituency base, I can confirm there are serious SAPS personnel shortages as well as SAPS vehicles used for patrolling. Diegene wat dwelmverslaafdes help om op te hou, sê dwelmmisbruik onsien nie ouderdomsgroepe nie. In terms of age group, I would say in our experience we don't see
any particular age group standing out more than others. You know, younger people tend to abuse substances more in groups, but they have less access to funds, where older adults, whether they have employment legally or illegally, tend to have more access to funds. Hulle sê die polisie werp alles in die stryd soos gereelde patrollies en deursoeking om die dwelmprobleem hok te slaan. Die nodige wetgewing word ook ingespan om te verseker dat die batebeslagleggingseenheid op die bates in die dwelmneste beslag kan lê. Die Gautengse Departement van Gesondheid sê 'n begroting van R600 miljoen is toegewys vir die behoud van sommige gesondheidswerkers wat COVID-19 kontrakte gehad het. Gesondheidswerkers het opgeruk na die kantore van die Gautengse Premier en Gesondheidsdepartement. Hulle eis permanente aanstellings en verhogings wat met inflasie tred hou, maar die departement sê hy het beperkte hulpbronne. Die werknemers het kontrakaanstellings by gesondheidsgeriewe deur die uitgebreide openbare werke program. Gesondheidswerkers wat aangestel is tydens die COVID-19 pandemie het verlede jaar opgeruk na die gesondheidsdepartement nadat hulle kontrakte verstryk het. Slegs 6000 van hulle is behou. Die kontrakte loop nou weer ten einde en hulle vrees dat hulle werkloos gaan word. Persons are going to die. The job dissatisfaction is going to be severe. On the ground, workers are going to be frustrated. Fatigue is going, and it's the dire impact of fatigue, frustration, that you are underpaid and overworked. You are actually going to produce substandard performance. You are actually going to be an accomplice of murder. Vakbonde eis dadelike permanente aanstellings teen realistiese vergoeding. We are sick and tired of being used as statistics. We're sick and tired of always, when it's March, when it's the end of the financial year, we must come to a Department of Med, we must come to the Premier's office and actually constantly ask for the renewal of contract. So one permanent absorption now. Die departement sê dis nog onduidelik hoeveel kontrakte hernu sal word met die beskikbare R600 miljoen. For us to be able to maximize the utilization of that budget, the intention is that your critical skills that you need, your doctors, your nurses, the intention is to retain all of them in those particular positions. And that's what is currently unfolding in terms of that particular plan. Die werkers het die departement en die premier 'n week gegee vir reaksie op hulle eise. Suid-Afrikaners sal die hand dieper in die sak moet steek om beurtkrag vir goednek om te draai. Die minister van elektrisiteit, Dr. Gonsietso Ramogopa, sê daar was doelbewuste ontwerpfoute in die bou van die Medupi kragsentrale in Limpopo. Ramogopa sê die gebruik van lae kwaliteit produkte en gebrekkige vakmanskap in die ontwerp en bouwerk het probleme vererger. Die minister het by die Medupi en Matimba kragsentrales aangedoen as deel van sy landwyse besoeke. Ramogopa sê die ontwerpfoute by Medupi kan slegs opgemerk word wanneer 'n eenheid onklaar raak. Die minister sê korrupsie en gierigheid is die hoofoorsaak vir die land se onstabiele kragvoorsiening. It's embedded in the design defect. So if you don't have a situation where there were corrupt intentions, corrupt means, you can see that the intention was to cut corners, give us materials that are of poor quality, and the kind of robustness and resilience that is expected of these materials, these units, can be realized because of the compromised quality of material. And all of that is now coming out of the wash. 6 years into the life of a very young plant, you are beginning to see these defects. Terwyl die minister te velde trek oor die ontwerpsfoute by die nuutste kragstasies, sal die belastingbetaler die prys moet betaal. The nature of these components, they are big, they are complex, and they are very expensive. So I'm not able to attach a figure until after a component is failed. But yes, the money has to be spent to rectify these things going into the future. And I'm told some of them are outside, if you like, their warranty, and it means that the OEM doesn't bear the responsibility, if you like, for the repair of some of the latest, earlier units. So yes, it's a cost to the South African taxpayer. Volgens Ramogopa sal eenheid 4 by Medupi, wat in 2021 ontplof het, na verwagting eers in 2025 weer in diens wees, na herstelwerk van miljarde rand.
Aan die einde van Menseregte Maand het president Cyril Ramaphosa sy nuusbriefboodskap gewy aan die rol van maatskaplike toelae om ongelykheid in die land uit te wis. Ramaphosa sê maatskaplike sekerheid is 'n reg wat verseker word in die grondwet, wat die uitbreiding van die regering se maatskaplike beskermingsstelsel noodsaak. In 1999 het nagenoeg 2,5 miljoen mense maatskaplike toelaas ontvang. Die syfer het vanjaar tot 18 miljoen rand gestyg. As 'n bykomende maatreël ontvang meer as 2 miljoen behoeftige huishoudings ook gratis water, basiese elektrisiteitstoevoer en rommelverwydering. Die polisie taakspan wat aangestel is om die kletsrymer Keenan Forbes, ook bekend as AKA, en sy vriend Tebelo Motsowane se moorde by 'n restaurant in Durban te ondersoek, was glo die afgelope 2 weke op die huurmoordenaars se spoor. 3 mans wat vermoedelik met die saak verbind word, is volgens mediaberigte gister in Belha op die Kaapse vlakte in hegtenis geneem deur speurders verbonde aan Durban se eenheid vir georganiseerde misdaad. Nog 2 mans wat na bewering ook by die moorde betrek word, is elders in Belha vir ondervraging in hegtenis geneem. Die polisie sê die ondersoek duur voort. Die DA is van plan om hof toe te gaan om die regering te dwing om seker te maak dat alle toilette by skole veilig en gepas is vir gebruik deur kinders. Die party beskuldig die minister van basiese onderwys, Angie Motshekga, daarvan dat nie sy of haar departement aanspreeklikheid wil aanvaar oor die gevaar van onveilige pittoilette by skole nie. Motshekga het gister op 'n nuuskonferensie verwys na die dood van die 4-jarige Langelambwiki by die Manqele sekondêre skool. Volgens die minister het die skool toilette wat aan die minimumstandaarde voldoen. Sy het ook aangevoer dat die meisie 'n toilet vir groter kinders gebruik het. Die DA sê indien die minister die skool besoek het, sou sy gesien het dat daar geen ander toilette beskikbaar is nie. 'n 16-jarige seun van Hertzogwil in die Vrystaat is in konstante pyn nadat sy inisiasie skeef geloop het. Kayaleke Keko is ook aangerand toe hy in Desember verlede jaar by inisiasieskool in Hoopstad was. Keko beweer hy is vals daarvan beskuldig dat hy van die skool probeer ontsnap het en is in die proses aangerand. Vir die Gekko gesin is dit tradisie om vir inisiasie berg toe te gaan. Hulle seun leef nou met konstante pyn. Ek voel nie beter nie. Ek is nie oké nie. As leerlinge by die skool lag, voel ek hulle lag vir my. Ek voel skaam vir myself want ek is nie gewoond aan die tipe lewe nie. Die pyp maak my dag en nag seer. Ek kan nie slaap nie. My maag, my niere is heeltyd seer. Selfs wanneer ek probeer ontspan, is ek heeltyd in pyn. Keko sê sy ouers het hom met gerusheid na die inisiasieskool gestuur. Dis ons kultuur van my pa se kant om deur die inisiasie te gaan. Ek voel baie sleg, want toe ek toegelaat is om te gaan, was ek oké. Maar toe ek terugkom, was ek teleurgesteld. Daardie mense wou my doodmaak, want hulle het drade om my hande en nek gedraai en my met stokke aangerand. Ek weet nie hoekom hulle my probeer doodmaak het nie. Keko se ontstelde ma pleit nou om hulp. My kind is gestremd want hy kan nie skool gaan soos voorheen nie. Hy kan nie lank saam met sy vriende deurbring nie want hy kom huis toe as gevolg van die pyn. Dis asof hy skaam is vir homself. Ek is baie teleurgesteld oor wat met my kind gebeur het want hy is lelik seer gemaak. Hy het ook kopbeserings opgedoen wat hom heeltyd hoofpyn gee. 'n Inisiasiekomitee in die Vrystaatse Departement van Gesondheid wat direk met inisiasiesake werk, sê in die geval van inisiasie wat skeef geloop het, moet die eienaar van die skool, die dokter en die versorger verantwoordelikheid aanvaar. Children cannot be abducted to go to initiation schools. That's a criminal act. Secondly, children cannot be beaten in initiation schools. That's a criminal act. Whether the children are beaten because by the caregivers or they are beaten by people who came or they are beaten by other initiates, 3 people are taken into custody in such cases. It's the principal, it's the caregivers and anybody else who was involved in beating up the child. Die graad 9 leerling wag nou om na die nasionale hospitaal in Bloemfontein oorgeplaas te word vir verdere sorg. Sy ma wil hê geregtigheid moet geskied. Die aanrandingsverdagtes verskyn na verwagting in April in die Hoopstad Landdroshof. 'n Man wat Vrydagoggend in Maclear in die Oos-Kaap ontvoer is ongedeerd met sy gesin herenig. Volgens 'n woordvoerder van die Valke is die 23-jarige Hilton Weeks in die vroeë oggendure in Keibrug afgelaai. Geen verdere besonderhede is bekend gemaak nie.
Welkom terug. Die saak van 21 mense wat daarvan beskuldig word dat hulle 2 mense in Butterworth in die Oos-Kaap vermoor het, is tot 28 April uitgestel. Die beskuldigdes staan tereg op aanklag van moord en saakbeskadiging. Hulle het na bewering die oorledene wat van huisbraak, roof en ander misdade aangekla is, aangerand. Die beskuldigdes is op waarskuwing vrygelaat. Die gemeenskap het in groot getalle opgeruk om die beskuldigdes te ondersteun. Die beskuldigdes hou vol hulle is onskuldig en wil hê die aanklagte teen hulle moet laat vaar word. The time we established this forum, we have got event in the Msobomvu Stadium. Die skole in Msobomvu is deur hierdie misdadigers gebruik, maar wanneer ons dit probeer regstel, sê hulle ons neem die reg in eie hande. Hier is 'n vakuum tussen die gemeenskap en die polisie. But the breaking by this guy that are called Obama Par. Die polisie het gemeenskappe teen boendogeregtigheid gewaarsku. There can never be any justifiable reason for lawlessness. If people want to join the fight against crime, they are encouraged to affiliate with CPF structures where they will learn positive ways of fighting crime without incriminating themselves. Die staat sê hy het die ondersoek afgehandel en is gereed om met die saak voort te gaan. Onderrig en leer bly opgeskort by die Mpondo Zankoma Tewet College in Imahlatleni, Mpumalanga. Studente het met 'n betoging begin om 'n verhoging in die studentefinansieringshulpskema of NSFAS te eis. Hulle eis ook dat hulle nie gedwing moet word om op kampus te bly nie. Die studente voer aan die verblyf is ver van die instelling en plaas hulle veiligheid in gedrang. Dis 'n plofbare situasie. Die polisie is ontplooi om die orde te handhaaf. Meer as 800 studente eis dat hulle 'n groter NSFAS toelaag kry. Hulle wil ook hê die geld moet direk in hulle rekeninge betaal word en nie in die college se nie. We're protesting because they want our new students to reside in accredited areas appointed by the college, and they are forcing them to go there. So we want our students to choose to go there or not. Hence our colleges, you can see that they do not have a resident. Die staking is nou in sy tweede week, maar die college bestuur wil nie bes gee nie. Hulle is egter net so bekommerd oor studente se veiligheid en studies. Students, they think that they can just stay in the back rooms and get 4,000 rand, 4.5 per month, and which is not what the policy is saying. If the college or the NSFAS need to pay that money, you must stay in an accredited accommodation. Lede van die studenteraad het 'n vergadering met bestuur gehou. We went there with the management, we tried to engage with them, but we never came up with a solution because we were like, they were stating that we can't get some of the things that we want. Die studente het gedreig om met die staking voort te gaan tot daar aan hulle eise voldoen word. Veiligheidspersoneel monitor intussen die verwikkelinge in en om die kampus. Die getal maatskappye wat weens finansiële probleme gelikwideer is, het effens gestyg. Volgens data van Statistiek Suid-Afrika is 1,3% meer maatskappye in Februarie gelikwideer in vergelyking met dieselfde tyd verlede jaar. Vrywillige likwidasies het in die tyd met 15 gevalle toegeneem. Die bedrywe wat die ergste getref is die in finansiële, versekerings- en eiendomssektor waar 68 maatskappye gelikwideer is. Daarna volg handel, spesienering en akkommodasie. En nou 'n kort samevatting van die markaanwysers vandag. Die rand het teen die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag swakker teenoor die vernaamste geldeenhede verhandel. Die JSE se indeks van alle aandele het laer gesluit. Die prys van goud en platinum was teen die sluiting van die JSE laer en die prys van Brent-olie hoër. En op die JSE termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in Mei gestyg. Witmielies is R60 per ton duurder en koring het met R117 per ton gestyg. Sonneblom is R23 per ton duurder en die prys van soja het met R3 per ton gestyg. En ten slotte vanaand, wanneer 'n mens aan Australiese sterre dink, is daar dadelik name soos Kylie Minogue, Hugh Jackman, Nicole Kidman en Mel Gibson wat uitstaan.
Maar 'n maand gelede is 'n kalfie met 'n unieke patroon in die suide van Australië gebore wat oornag 'n sensasie geword het. Staan op sy, Kylie en Nicole, daar's 'n nuwe ster op die horison. 'n Kalf met 'n swart en wit smiley face op sy sy. Die Holstein Friesbulkalf se teelers Megan en Barry Koster het hom Happy gedoop toe hulle die patroontjie opmerk. Die egpaar het egter besluit om die 1 maand oue kalf aan Farm World, 'n instansie wat landbou en boerderygeleenthede aanbied, te verkoop. Happy sal as gelukbringer vir Farm World optree. Oh my goodness, Happy has been so popular, swarmed by all the school kids that have come through. They've all wanted to see Happy. They've gone over there and he stood up for them and they could see his happy smiling face. Die geld wat vir Happy betaal is, gaan aan die West Gippsland Hospitaal geskenk word. Waar gaan die emojis nog opduik? Ek weet nie. Baie dankie vir die saamkyk vanaand. Dankie, bye bye.